Die oud-president se dood geniet baie aandag in China. Veral mense op sosiale media het sy lofliedere besing as Suid-Afrika se eerste swart president en 'n internasionale held vir 'n nie-gewelddadige stryd teen rasseonderdrukking en onregverdigheid. Sedert die dood van Mandela het mense na die Suid-Afrikaanse ambassade gekom om hulle eer te betoon. In China, wanneer 'n buitelandse leier sterf, is daar gewoonlik 'n verskil in die opinie tussen amptenare en gewone mense. Maar baie mense hier het opgelet dat met Mandela se sterfte het almal dieselfde respek getoon. Professor Yang Li Hua het al verskeie boeke oor Mandela geskryf en sê hy was nie net vir Suid-Afrikaners se held nie, maar het wêreldwye aandag geniet. So the policy of the current government of make a harmonize the society of China and also to have a harmonization in the world is similar or in accordance with Mandela's inclusiveness and respect for other people's rights. Mandela het China 2 keer in sy lewe besoek en die meeste gewone burgers het groot respek vir hom gehad. John Bailey, ENIS, Beijing.